Welkom terug. Ons gesels nog steeds oor godsdiens se toekomstige rol in skole met Hans Pietersen van OGOD, Dr. Jaco Deacon van Fedsas en Jacques Rousseau van die Universiteit van Kaapstad. Hans, wil jy kommentaar lewer op wat Jaco gesê het oor die National Association of School Governing Bodies se toetrede tot die beleid? Ja, kyk, hulle het heel op die einde toegetree, so dit was laat in die spel toe wat ons reeds 'n hofdatum gehad. Maar daar was 'n kritiese verskil tussen hulle toetrede en die ander opponente. Die ander opponente was baie sterk daarop gekant of klem gelê dat die nasionale beleid oor religie en opvoeding, dat hulle dit beskou as iets wat niks bindend op hulle is nie, op die skoolbeheerliggame nie. Hulle stel nie daaraan belang nie. Terwyl die NASGB duidelik gesê hulle beskou dit as 'n baie goeie dokument en dat hulle skoolbeleide is daaraan onderhewig. So hulle dit gebruik as riglyn vir hulle skoolbeleide. En ek stem 100% daarmee saam. Ek is tevrede daarmee. Die skoolbeleid is 'n fantastiese dokument. Dit laat almal toe om hulle godsdiens in hul skool uit te leef en daardie skole is dan nou bewys daarvan. So hulle is afhanklik van hulle Christendom of ander gelowe en hulle laat toe dat dit uitgeleef word, maar dan onderhewig aan die voorskrifte van die nasionale beleid. En dis wat ons wou gehad het. So wat ons betref het hulle ons nie geopponeer nie. Hulle het wel 'n punt gehad oor die privaatheid aspek waarmee ons verskil, maar dis nie 'n dramatiese ding nie. Wat is die privaatheid aspek? Dat jy 'n kind kan vra om watter geloof hy behoort sodat jy reëlings kan tref. Die punt wat ons maak is die skool as sulks, omdat dit die staatsskool of openbare skool, ons kan semantiek nou wegraak, die staatsinstelling kan nie kant kies nie, daarom moet hy nie die reëlings tref nie. Maar mense uit die gemeenskap, leiers of kerke of moskees, wie ook al kan kom na die skool sê, ons wil hulle fasiliteite gebruik, ons gaan 'n ding daar reël, miskien 'n Diwali-viering, kan ons dit gebruik, word toestemming gegee, hulle reël dit en kinders wat wil deelneem, gaan neem dan deel. En dis perfek, ons het nie 'n probleem daarvoor nie. Jy hoef dan nie die kind te vra om watter geloof jy behoort nie, want in plaas van dat die skool die reëlings tref die gemeenskap die reëlings en dan nader die skool en die kinders wat wil deelneem, gaan neem deel, so dis vrywillige deelname. Dis 'n perfekte oplossing en ons is te vind daarvoor. Ek wil net kom by praktiese implementering. Jaco, jy het gesê dat Hans hulle wou eintlik skoolliedere en so voorts verander om verwysing na godsdiens uit te haal, iets soos U is die lig waarin ek loop of wat ook al. Hans, hoe voel jy nou daaroor? Moet dit nog steeds verander? Ek dink daar's 'n klein verwarring en ons hoef nie te veel daarin te karring nie, maar die punt was ons het dit gebruik as voorbeelde waar 'n spesifieke geloof bevorder word wat onwettig is of onaanvaarbaar is. So wanneer ons gesê het hierdie skool doen al hierdie dinge en dit bevorder 'n spesifieke geloof, was dit voorbeelde daarvan. My persoonlike houding is, en ek weet nie hoe gaan die wet dit interpreteer nie, maar as jy 'n skool het met 'n geskiedenis wat 'n naam het wat dui op of het 'n politieke leier of 'n godsdienstige figuur was, maar die skool het al die beginsels geïmplementeer en hy voldoen aan die wetlike vereistes ensovoorts, dan sien ek nie rede hoekom jy 'n geskiedkundige ding wil verander om 'n punt te bewys nie. Dis nie vir my nodig nie. Dis my persoonlike siening. So as jy nou soos die Hoër Meisieskool Oranje in Bloemfontein, wat 'n Christelike skool was, daar's maniere om dit te verwerk, miskien afkortings te gebruik en so meer, maar wanneer die skool, en ek sê nie hulle doen dit reg nie, ek gebruik dit as voorbeeld. As hulle godsdienstbeleid voldoen aan die vereistes van die wet en die nasionale beleid, dan word daardie element nie meer gebruik om 'n spesifieke godsdienst te bevoordeel nie. Dis maar net 'n naam. Dis net ja, en dit het 'n baie lang tradisie. So ek sou nie dink dit sal verkeerd wees, maar dis nou my persoonlike siening. So ek wil nie op hierdie klein detail gaan nie. Dis wanneer hierdie klomp goed wat hulle doen duidelik 'n spesifieke godsdienst bevoordeel in die skool, ook in ander goed ook. So dan is dit nie net die naam, net die skoolwapen, net die skool het nie. Maar jy kan duidelik sien die hele skool doen dit op daardie manier. Dis 'n ander punt. Wil jy kortliks kommentaar lewer? Ja, ek dink dis in die kennisgewing van mosie van die organisasie is dit nie voorbeelde gewees nie. Ons vir die hof gevra verbied skole om die volgende goed te doen. So dis nie voorbeelde gewees nie. Daar was spesifieke regshulp gevra op elkeen van daai punte en dit is ons kan daarna gaan kyk in die kennisgewing van mosie. Ek dink die kort en die lank is die nasionale beleid oor godsdienstbeoefening en die hof saam met ons gestem dat dit nie bindend van aard is nie. Ons gee toe. Dis wonderlike riglyne wat vir skole gegee word en ons sal skole ook adviseer daar rondom. Maar die vraag is wat nou? Ons gebruik nie die vakansie om regtig mooi in die uitspraak te kyk om ons leerskole te kan adviseer. Waarna moet jy gaan kyk in jou skool se ethos en jou beleid?
hoe moet jy weer gaan kyk na die toepassing van jou beleid met jou leerders, met jou opvoeders en ook met jou ouers. Watse prosesse moet jy in plek sit om seker te maak dat jy luister na jou meerderheid, maar ook voorsiening maak vir jou minderheid en 'n stem skep waar daar dalk nie stemme was nie. Weereens dit wat ons grondwet sê dat ons moet die diversiteit vier en dit moet ook in ons skole gebeur. Godsdiens is nie uit nie, maar is deel van wie ons is. Maar hoe ons dit gaan doen, moet ons weer na gaan kyk om in lyn te wees tot die mate waar skole nie reeds is nie. Doodseker te maak ons is in lyn met dit wat die grondwet en die skolewet sê. As 'n mens nou na alles luister, Jacques, praat ons nog steeds heeltyd oor godsdiens ensovoorts. Dink jy daar's verwarring met dit as 'n mens tweedimensioneel oor die goeters dink of luister, dat mense sekulariteit of sekularisme sommer maklik ateïsme noem en dat dan 'n knee-jerk reaction is en waar pas 'n sekulêre skool in by hierdie godsdiensdebat? Yeah, I think there is room for that confusion, or at least it leads to it. The most strongest proponent of secular values I've ever met was a Catholic nun. And she understood that it's just a happy coincidence that she lived in a country where her religion was favored or where her religion was freely practiced. But she knew that that could change at any time and that it was in her interest just as much as was in my interest as an atheist to live in a state where religion and such is kept out of public affairs, in a sense, where you remain neutral to all these things. So it's not about atheism. You can be religious and still campaign for secularism, and I think you should, because one day you might find yourself in the position of a non-believer forced to engage with some other religion. Wise words from the secular philosopher. Dankie dat jy ingeskakel het. Stuur vir ons 'n e-pos na Prontuit by aktueel.tv. Gesels saam, ek weet hierdie is 'n onderwerp wat almal lekker warm onder die kraag laat. Volgende week gesels ons oor die multimiljard rand taxi bedryf. Tot dan, mooi bly.